Liewe gemeente, baie hartelijk welkom bij die eredienst van ochtend. Mag het voor elke van ons ervaring wees van die teenwoordigheid van die Heere God hier bij ons. Toen ons gedoop is, hier bij die doopvond, het God een ongelooflijke belofte aan ons gemaakt. Een belofte wat ons een verbond noemt. Dit is een verbond van God gesê het, ek bind jou vast aan mijzelf, maar nog meer, ek bind ook jou hele nageslag aan my vas. Jy en jou kinders en hulle kinders word aan my vasgebind, sê die Here. Daarom kan ek julle vanoggend met hierdie wonderlike woorde groet. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons steek vanoggend 'n kers aan en ek wil vra dat ons sal bid vir die kinders van ons land. Ons het 'n ongelooflike voorreg om te kan bid en vir die Here te vra, wees asseblief by ons kinders, maar nie net by ons eie kinders nie, maar by al die kinders van ons land. Kom ons bid saam en ons dra die kinders van ons land aan die Here op. Here God, ons dank u vir u liefde en vir u trou, dat u een getrouwe God is, wat bij ons is en bij ons kinders is. Here, en ons weet, dat die kinders van ons land smag na een mooier en een beter toekomst. Hulle smag daarna om kos op hulle tafel te hê. Hulle smag daarna om skool toe te kan gaan, om te kan leer. Hulle smag daarna om veilig te wees, om veilig te kan voel in hulle eie huis, in hulle eie gemeenskap. Hulle smag daarna om vriende te kan maak en geleenthede te hê, om drome te droom, om eendag 'n ambisie te kan nastreef, om 'n werk te kan doen, om 'n toekoms te bou vir hulle self en vir mekaar. Here, wees by die kinders van ons land. Hou hulle styf vas en verseker hulle, Here, van u trou. Help ons, Here, deur die krag van u Heilige Gees om 'n mooier en 'n beter toekoms vir hulle te help bou. Ons vra dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sing saam lied 282 terwyl ons bid vir elke volk. Kom ons sing dit tot eer van die Here. Besig met ons reeks oor verbond en Ubuntu, ons behoort aan mekaar. En hierdie derde week gaan oor God en die nageslag. Dit sê dat God sluit 'n onlosmakelike verbond met ons en met ons nageslag, wat beteken dat ons aan ons nageslag gebind is, ons voorouers, maar ook ons kinders en kleinkinders wat na ons kom. Ons is gebind, die generaties is aan mekaar gebind. So kom ons lees saam uit Genesis 17 van vers 1 af. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê, ek is God, die Almagtige.
lewe na by my en wees opreg. Ek sal my verbond met jou sluit en baie mense uit jou laat voortkom. Abraham het op sy knie geval en toe sê God vir hom, dit is my verbond met jou. Jy sal die vader wees van 'n menigte nasies. Jy sal nie meer Abraham genoem word nie, jou naam sal Abraham wees, want ek maak jou die vader van baie nasies. Ek sal jou baie vrugbaar maak, ek sal jou tot nasies maak en konings sal uit jou voortkom. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Dit is die woord van die Here. Vir ons moderne mense is dit eintlik 'n vreemde gedagte om te dink dat God 'n verbond kan sluit met ons en met ons nageslag, dat God 'n verbond kan sluit met groot groepe mense, want ons is geneig om meer individualisties te dink, meer te dink oor my verhouding met God. Ons sal baie keer nog dink aan my kinders, of miskien sal jy nog dink aan jou kleinkinders, of dalk selfs aan jou familie, maar dit is nog steeds my mense. Maar God doen iets meer. God werk met groter groepe mense. Daar's koneksies tussen mense wat ons nie altyd raak sien nie. God tree in 'n verbintenis met groter groep mense wat ons nie altyd besef nie. Ons fokus baie keer so op ons eie lewe in die oomblik, in die hier en nou, dat ons eintlik die groter verhaal mis. Die groter verhaal van hoe God by ons voorouers was, maar hoe God ook by ons nageslag sal wees. Dat die God wat ons aanbid is, 'n God van die geslagte. Nou, ek moet bysê, individualisme is ook nie 'n bose of 'n slegte ding waarvan ons heeltemal ontslaan moet raak nie. Ons sien mooi in die psalms hoe die psalmdigters al hulle eie probleme en wat in hulle lewe aangaan, aan die Here opdra en vir die Here vra om by hulle te wees. Dis wonderlik, ons kan dit doen, ons kan bid en vir die Here vra om by ons te wees met ons eie probleme en ons eie lewe, by ons eie mense, dit kan ons doen. Maar ons moet ook besef dat daar 'n groter verhaal is, dat ons deel is van 'n groter prentjie. Nou, daar is ook miskien 'n gevaar daaraan as 'n mens baie keer net kan dink aan die groter prentjie. As 'n mens net dink aan dat ons almal 'n kollektief saam is, dat ons almal saam voor die Here staan, dan het daar al baie keer in die verlede gevare opgeduik. Mense het dit gekry in Nazi-Duitsland, mense het dit gekry in Suid-Afrika, waar baie dominees baie keer gesê het dat dis belangriker as jou eie lewe is, moet jy die belang van volk en vaderland moet jy eerste stel. En so ook in Brittanje, Amerika, is klomp jong manne baie keer in oorloë ingestuur en gesê, jy moet gaan veg vir volk en vaderland. Ook hier in Suid-Afrika, jong mans na die grens toe gestuur en gesê, dit is God wat God van jou vra om te gaan veg vir volk en vaderland. Vergeet van jou eie lewe, veg vir die groter geheel. En dan is dit eintlik 'n gevaar, want God is nog steeds ook 'n God vir jou. 'N God ook vir die individu. So ons moet nooit die individu, die persoon, uit die prentjie verloor nie. Maar hoe pas die persoon, hoe pas die individu binne die groter prentjie van God se verbond? Hoe werk God met ons mense? Ons het mos laas week of 2 weke terug in week 1 van ons reeks het ons gesê dat God tree in 'n verbond met die hele skepping. Die hele skepping. God het 'n verbintenis met alles wat geskep is. En laas week in die tweede week het ons gepraat oor God wat in 'n verbond tree met die mensdom, die hele mensdom, alle mense. En nou sê ons maar, hoe pas ek en jy in daardie prentjie in?
Wat is Godse droom vir die skepping? En wat is Godse droom vir die mensdom? En hoe raak ek en jy en ons kinders en ons nageslagte deel van hierdie droom van Godse nieuwe wereld? As ons bietjie dink aan die Bybel, dan sien ons dat God werk nie net met een persoon nie, maar met groepe persone en met generaties. As God aan Abraham verskyn en as God vir Abraham 'n verbond met hom sluit, dan word nie net Abraham besny nie, maar ook al sy kinders, en ook al die slawe selfs by hom, en ook die generaties daarna, tot vandag toe nog, word Jode besny. God tree in 'n verbintenis met langer generaties, as net met hierdie een persoon. Ons sien dit ook met Moses, baie jare, baie eeuwe na Abraham, dan as God aan Moses verskyn, dan vra Moses vir God, maar wie is u? Wat is u naam? En dan antwoord God, ek is die God van jou voorouers, die God van Abraham, Isaac en Jakob. En dan sien ons ook, as die Israeliete wegtrek uit Egypte, dan trek hulle deur die woestyn en dan by die berg Sinaï, kry hulle die 10 gebooie, en dan in die 10 gebooie, dan sê daar, ek reken die kinders, die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. En dan net voor die volk in die beloofde land ingaan, dan praat Moses met die volk, dan preek Moses en sê, julle moet julle kinders hieraan herinner, aan Godse verbond met hulle. Julle moet met hulle daaroor praat, as julle gaan slaap en as julle opstaan, as julle reis en as julle oorbly. Julle moet altyd julle kinders aan hierdie verbond, waarin God met hulle getree het, herinner. En dan staan daar seker een van die mooiste verse in die Bybel, in Jesaja 59. Baie eeuwe weer eens later, wanneer die volk Israel in ballingskap weggevoer is, hulle is in 'n vreemde land, en ek is seker dat baie van die Israeliete daar in ballingskap gewonder, sal ons kinders nog die Here ken? Hierso is soveel vreemde gode, hierso is soveel vreemde afgode, hierso is soveel versoekings om net nou te leef vir hier en nou, hier in ballingskap, sal ons kinders en ons kleinkinders nog die Here ken? En dan kom hierdie ongelooflike vers in Jesaja 59 vers 21. Wat my betref, sê die Here, dit is my verbond met die volk. My gees wat op jou is en my woorde wat ek in jou mond lê, sal nie uit jou mond en uit die mond van jou kinders en jou kindskinders verdwyn nie, sê die Here. Nie nou nie en nooit nie. Wat 'n wonderlike gedagte, maar wat 'n skrikwekkende gedagte ook, om te dink dat die woorde wat jy nou gebruik, die woorde wat jy sê, is die woorde wat sommer net van jou afkom nie. Dit is dalk woorde wat jou ouers en jou voorouers, die geslagte voor jou gebruik het, en daarom het dit nou ook jou woorde geword. En nog meer, die woorde wat jy nou gebruik, kan moontlik ook in die toekoms, in jou kinders en jou kleinkinders en generasies wat kom, ook uit hulle mond uitkom. En daarom moet ons so mooi dink oor wat ons sê. Want ons woorde kan uiteindelik uit ons kinders en ons kindskinders se monde kom. Ons word gevorm deur vorige generasies en ons vorm ook die volgende generasie. Dis wonderlik, maar dis ook 'n groot verantwoordelikheid. Wat is ons gedagtes? Wat is ons woorde? Hoe tree ons op? Wat sal ons kinders en ons kleinkinders herhaal? Nou, baie mense dink, ja, God het so met mense gewerk, met sulke groot groepe mense, in die Ou Testament, maar met die Nuwe Testament het dit geëindig. Toe het God nou net eindelijk met individue begin werk. Maar dit is natuurlik nie waar nie. Wat is die ding waaroor Jesus die heel meeste gepraat het? Die Koninkryk van God. Met ander woorde, God se nuwe wêreld.
Godse droom vir die wereld, die wereld wat God vir die volgende generatie wil nalaat. Jesus sê vir mense, kom en kom droom saam met my oor 'n beter, 'n mooier wereld, wat julle vir julle kinders en julle kindskinders kan los, wat vir die volgende generaties daar sal wees. En dan met Pinkster, as die Heilige Gees uitgestort word, dan word daar al hoe meer mense, ook van verskillende volke, ingetrek in hierdie droom van God, om 'n beter en 'n mooier wereld vir die volgende generaties na te laat. So selfs al het jy dalk geen kinders nie, is jy ook verbind aan die nageslag, want dit is wat die Gees kom doen. Die Gees kom verbind ons aan mense wat nie eens ons bloedfamilie is nie, wat nie eens ons eie kinders is nie, maar die Gees sê, ek is besig om alles in hierdie skepping nie te maak, en ek wil jou deel daarvan maak, sodat jy iets kan nalaat vir 'n volgende generasie. Al het jy nie eens jou eie kinders nie, jy het ook 'n nalatingskap. Jy los ook die wêreld mooier en beter as wat jy dit ontvang het. Dit is die werk van die Gees in ons en deur ons. Nou, dit is alles wonderlike mooie woorde, maar wat is die implikasies hiervan? Wel, dit het baie gewigtige implikasies. Aan die een kant, as ons sê dat ons verbind is aan ons voorouers, dan beteken dit, ons kan nie net met 'n vergeetachtigheid leef nie. Ons kan nie maar net nou, hier en nou leef en sê, ach, ek wil nie meer dink aan die verlede nie, kom ons vergeet van die verlede, ons praat nie meer daaroor nie, want ek en jy is 'n verlengstuk van die verlede, ons is 'n verlengstuk van die geskiedenis, en ook in Suid-Afrika, met ons slegte geskiedenis van apartheid, moet ons weet, ons is deel van die verhaal, so ons moet daaroor praat, ons moet daaroor dink en sê, hoe leef ons hierdie verhaal nou verder, hoe vat ons hierdie story nou verder? En aan die ander kant ook, as ons dink aan die toekoms, dan kan ons nie net sê, ag nee wat, ek wil net leef vir hier en nou, lekker gemakkelijk. Ons kan nie kortsigtig lewe nie. Ons moet dink, gaan ons die wêreld mooier en beter los vir ons kinders en ons kindskinders? Laat ons die wêreld in 'n beter toestand as wat ons dit gekry het. Nou, is makkelijk om aan voorbeelde te dink van hoe ons aan die een kant vergeetachtig leef en aan die ander kant ook kortsigtig leef. As ek dink aan ons vergeetachtigheid, dan is dit vir my so snaaks eintlik die afgelope 5 jaar om te sien hoe nationalisme weer 'n opkoms gemaak het reg oor die wêreld, in Amerika, in Frankryk, in Brittanje, ag reg oor die wêreld, selfs hier in Suid-Afrika. Want ek onthou so goed, ek het gehou nogal van geskiedenis op hoërskool, en ons het in die geskiedenisklas daar gesit, en geleer van die nationalisme van die 1930s, en die rol wat dit gespeel het, die nationalisme in Duitsland, hoe dit 'n rol gespeel het, dat die nazi's 'n opkoms gemaak het, en uiteindelik hoe dit 'n aanleiding gegee het tot die Tweede Wêreldoorlog, en ook hier in Suid-Afrika, ook in die 1930s, hoe nationalisme 'n opkoms gemaak het, en daar's dinge begin vier vir die eerste keer, soos die groot trek, soos gelofte dag, en daar was hierdie gevoel van nationalisme, en uiteindelik lei dit tot die nationale party, wat aan bewind kom in 1948, en die begin van apartheid. So ons het hierdie goed geleer oor nationalisme, en nou, amper 100 jaar later, herhaal al hierdie dinge weer, en ek wil amper lag kry, want ek dink by myself, maar het mense dan niks geleer uit die verlede nie? Het mense nie geleer uit die duur lesse wat ons voorouers moes leer nie? Aan die ander kant lewe ons ook baie kortsigtig. Met die ekologiese krisis waarin ons is in ons wêreld, leef ons op so 'n manier dat in ons leeftyd nog die aarde onbewoonbaar kan raak vir mens en vir dier. Maar toch hou ons net aan om te leef soos ons leef. Lewe ons kortsigtig. Soveel so dat joernaliste wat skryf hier oor en mense wat hieroor nadink sê, dit is so vreemd, hulle sê, it is easier to imagine the end of the world than to imagine the end of capitalism.
Het is makkelijker om ons te verbeel en om ons in te denken hoe ons hierdie hele planeet gaan verwoes, as om ons te verbeel en om ons in te denken hoe ons mensen kan ophou om te leef soos wat ons nou leef, soos wat ons nou bezig is om die aarde te verwoes. Ons is kortzichtig. Ons is verbeeldingloos. En daarmee wil die nagmaal ons kom help. Die nagmaal help ons om die verlede te onthou. Die nagmaal is 'n herinneringsmaaltijd. Dit herinner ons die Pascha maaltijd die Israëlieten herinner aan hulle uittog uit Egypte. En vir ons as Christene herinner die nagmaal, die brood en die wijn ons aan Jesus, sy lewe, sy sterwe en sy opstanding. Dit herinner ons daaraan dat die God wat bij ons voorouders was, ook vandag nou hier bij ons is. En aan die ander kant is die nagmaal ook een proeselkie van die toekomst. Dit geef ons nieuwe verbeelding. Dit laat ons iets smaak van die bruiloftsmaaltijd van die lam, waar ons eendag sal aansit bij een feestmaal op Godse nieuwe aarde, en waar allemaal oorkant mekaar sal sit, mensen van verschillende rassen, verschillende culturen en talen, allemaal in vrede saam sal eet, en daar oor genoeg sal wees vir allemaal om te kan eet en te kan drink. So kom ons bid saam, die nagmaal gebed, zodat ons niet zal vergeten, nie, maar zal onthouden dat die God van ons voorouders bij ons is. En dat ons ook iets zal smaak, iets zal proe van die bruiloftsmaaltijd van die lam wat op pad is. En dat dit ons verbeelding zal wakker maken oor een nieuwe wereld waarvan God droom. Kom ons bid saam die nagmaal gebed. God ons Vader, dankie dat U ons so baie liefhet. Dank je Vader dat U die heelal, die aarde en ook voor ons gemaakt het. Dank je Vader dat U ons uitgekies het om U kinders te wees. Dank je Vader dat U U Seun Jesus uit liefde voor ons gestuur het. Ons allemaal bid, dank je Vader. Jesus, U is die Here oor hemel en aarde en ook die Here oor ons leven. U is ons koning. Dank je Jesus dat U U lewe vir ons sondige mense afgeleid en dat U ons nooi na die nagmaaltafel sodat ons deel kan wees van U lichaam, die kerk. Ons allemaal bid, Jesus is die Here. Kom Heilige Gees, kom vul en vernieuwe ons. Kom Heilige Gees en kom gee ons geloof in God, hoop vir die wereld en liefde vir mekaar. Kom Heilige Gees en help ons om dagelijks te bid en te werk vir die komst van Godse nieuwe wereld. Ons allemaal bid, kom Heilige Gees. Terwijl ons op pad is naar die nieuwe aarde, bid ons allemaal saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelikse brood, en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. As U gemeente en namens die wereld bely ons saam ons sonde. Genadige God, ons het teen U gesondig in denke, woorde en dade, deur dit wat ons gedoen het en dit wat ons nie gedoen het nie. Ons het U nie met ons hele hart lief gehad nie. Ons het nie ons naaste soos ons self lief gehad nie. Vergewe ons en verander ons, sodat ons met vreugde sal lewe, soos U wil hê ons moet lewe. Lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem, wees ons genadig. Lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem, ontferm U oor ons. Lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem, gee ons vrede.
Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat sy lichaam gebreek is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is om vir ons die nuwe lewe in Christus te skenk. Here God, ons dank U dat U Uself gegee het vir ons. Dat U Uself gegee het vir 'n volgende generasie. Vir 'n beter wêreld. Vir 'n mooier toekoms. Help ons, Here, om ook onsself te gee vir 'n beter wêreld. Vir 'n volgende generasie. Om onsself te gee vir U droom, U toekoms. Help ons daarmee, o Heilige Gees. Amen. Kom ons bely saam ons geloof en ons doen dit vanoggend in die woorde van die Spaanse geloofsbelydenis. Die woorde sal op die skerm verskyn en jy kan die vetgedrukte gedeeltes hardop saam met my sê. Ons glo in God die Almagtige, Skepper van die hemel en aarde, Skepper van alle nasies en kerke, Skepper van alle tale en rasse. Ons glo in Jesus Christus, sy Seun, ons Heer, God wat vlees geword het as 'n mens vir die mensdom, God wat vlees geword het in tyd vir alle tye, God wat vlees geword het in een kultuur vir alle kulture. God wat vlees geword het in liefde en genade vir heel die skepping. Ons glo in die Heilige Gees, deur wie God in Jesus Christus sy teenwoordigheid bekend maak in ons mense en in ons kulture. Deur wie God, die Skepper van alles wat bestaan, aan ons die krag gee om nuwe skepsels te word. Wie se oneindige gawes ons een liggaam maak, die liggaam van Christus. Ons glo in die kerk, wat universeel is, omdat dit die teken van God se heerskappy is. Wie se getrouheid in al sy skakerings getoon word, waar al die kleure saam net een landskap teken en alle tonge dieselfde lof besing. Ons glo in die heerskappy van God, die dag van die groot fiesta, wanneer al die kleure van die skepping 'n harmonieuse reënboog sal vorm, wanneer alle mense sal deelneem aan 'n vreugdevolle feesmaal, wanneer alle tonge van die heelal dieselfde lied sal sing. En omdat ons glo, verbind ons ons, om te glo vir hulle wat nie glo nie, om lief te hê vir hulle wat nie lief het nie, om te droom vir hulle wat nie droom nie, tot die dag wanneer hoop 'n werklikheid word. Amen. Ons dien die Here nou met ons dankoffer. Thank you.
ons luister saam na hierdie lied, Die Seun. Die Heere seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Genade bewys, die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. In your doing, in your laughter.
Jy kan jou hande oopmaak en die seën van die Here ontvang. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees nou en vir altyd. Amen.